Nou ja, toe welkom terug van die een brullende klank na die melodieuse klank, en die man wat gaan sorg dat daai melodie opgevul word vandag in die ateljee is niemand anders nie as Clinton Viljoen, en hy is hier om ons een van sy splinternuwe enkelsnitte te sing, en dit is die liedjie Human. It didn't have to be this way. You said you're saying that's okay. Best laid plans sometimes fall through. Not your fault, it's all good. No need to prove a point to each other. No regrets, just making progress. Oh, don't judge me for wanting to do better. To me, it's now or never. Owe it to myself and nobody else. Gotta make my own decisions. Sometimes it takes a million reasons to please everyone but me. I am what I am. I'm only human. Please don't try to change me from what I am. I am who I am. Let me make my own mistakes. This is my story, it's my journey. So accept me for who I am. Who I am. Dis beautiful, Clinton. Goeiemôre, good morning en baie baie welkom hier by ons. Baie dankie dat julle vir my het hier by die Goeiemôre Show Pretoria TV. Dankie. Ou mater, jy laat hom hardloop so lekker vroeg in die môre, né? En hierdie was nou die gospel weergawe. Ek weet daar's 'n R&B weergawe ook. Ja. So ons het 'n bietjie die R&B weergawe so rustig gee, as want ek weet baie mense gaan luister na dit. Maar ek voel net die gospel weergawe vir my is baie intiem. So dit bring die mens nader aan die woorde, nader aan die persoon toe, want nie almal het lus vir hy bells en whistles Ekskuus tog. met die drums en die allerhande alle klanke so. Ek dink is net gitaar en vocals en ja. Partykeer is dit ook net daai raas en die beat en goeters, dit laat ons opstaan en happy wees en goeters ook, maar ek dink wanneer jy ook 'n liedjie soos hierdie het wat jy regtig wil hê mense moet hom voel, dan is 'n rustiger aanslag ook nou weer die ding. Heeltemal, heeltemal. Maar jy's nie bang nie. Ek meen jy is dit maar ook juist daaroor dat jy besluit het om die liedjie so half in twee weergawe aan te bied. Het was eintlik 'n, soos hulle gaan sê, 'n element of surprise van my producer. So terwyl ons gewerk het aan die R&B weergawe, het hy agter die skerm dat hy sy version, het hy bietjie vir my bietjie surprise en ek was baie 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 bly toe ek dit hoor en ja. Maar ek moet sê, as kunstenaar is jy nie bang nie. Ek meen net wat hierdie twee genres aanbetref, without breaking a sweat, doen jy dit? Ek sal sê dit kom van die jare se experience wat ek nou al, my ma het my gesê, Clinton moet nooit skaam as mense jou vra om te sing, sing. Daar sy. En because dit gaan ook vir jou help as jy op stage is live en net daai persoonlikheid te hê met die mense, en dit is wat vir my Hoor jy nou, ongeag waar dit begin het, goeie motivering van jou ma, maar ek meen, noem die name en jy het al saam met hulle gewerk. Jazzy D, Kurt Darren, Mikasa, Pieter Koen wag hier in die wings. Daai is 'n lekker idee vir 'n collab. Nou praat jy my so. Ek sien ek het by die saadjie geplant, nou moet ons 'n water gee. Maar hoe is dit om saam met daai mense te werk? Meer nog vir my, dink ek, hoe is dit vir hulle om saam met jou te kan werk? Ek dink toe ek met Jazzy D gewerk het, in fact ek het gisteraan saam gepraat oor die foon en what a nice ou man. En hy het net vir my bietjie gehelp met aan die dans, hoe kan ek sê, die dans type of musiek wat hy produce, en hy het net soveel faith in my gehad en hy het my gesê, "Clinton, asseblief, kom ons doen hierdie ding," en hy's baie gemotiveerd en driven, like hy's net crazy, hy wil net werk, en ek dink dit het vir my aangespoor om nie net because hy's Jazzy D, baie mense gaan mal aan oor hom en rightfully so, maar ek dink net vir hom as mens. I'm only human. So, op die einde van die dag is dit 'n baie groot eer om saam met mense soos hulle te werk en Kurt ook, ja. Hoorie, maar ek moet net vir jou sê, ek meen ons het nou al die naam baie gehoor en gesien, Clinton Viljoen, jy hoef vir niks terug te staan nie. Hoe was dit vir jou ook om te werk aan 'n lekker produksie, 'n groot produksie, bekende produksie soos Noot vir Noot? Ek was genader. Het was vir my so weird geweest, maar nie weird, ek sal nie sê weird nie, maar dit was vir my bietjie snaaks geweest. So, Johan Stem het by 'n restaurant geëet in die Kaap en ek het gespeel by Grand West Casino. En hy het so kom loer toe het hy so een van die waiters gestuur om net my nommer te kom kry. En dit was vir my awesome. Hoe die link, hoe ons so like opgelink het en vir my die res is history. En net om in 'n ateljee te wees en net om saam met hierdie groot kunstenaars wat die ook saam staan, was vir my 'n baie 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 groot eer. Ag, Ja, en dan Net jy weet dan weet jy al die harde werk en goeders was nie vir niks nie, nê? Definitely, het was nie. En Het was nie. so staan jy toe nou die skoene vol en een van die dae kom daar weer jong manne na jou toe en sê, "Hey, asseblief nou 'n bietjie vir my daar deur oopstoot." En dan waar gaan mense vir jou 'n bietjie kan volg en kan uitvind waar is jou optredes en so aan? So ek is baie active op my socials. So mense kan vir my kry op Instagram, TikTok, Facebook en so nou en nie nou en dan nie, gereeld. So ek perform oral, soos ek is vanaand doen ons 'n corporate hier in Muldersdrift, Misty, ek dink Misty heel Dit klink vir my baie lekker. Ons gaan jou verseker dophou en dankie dat jy hier by ons kom inloer, Clinton. Dankie vir all the nice melodies. Ons sien julle môre. Baie dankie.